U alleen kom toe al die lof en al die eer. En Hemelvader, niemand gaan U roem steel nie. Vanaand en vanoggend wil ons net vir U dankie sê. Vanoggend wil ons U loof en prys. En vanoggend wil ons vir U kom dankie sê en vanoggend gaan net oor U. Praat met elkeen van ons, Here, en kom leer ons wat dit beteken om jong mense rebelle vir Jesus Christus te wees. Praat met elkeen van ons in die wonderlike naam van Jesus Christus. Amen. Right. Julle, ons het vanoggend lekker begin en saam gesing en na gister, dink ek gister was vir ons almal lekker, ek hoop dit was lekker geweest. Was dit? Ja, ons het ietsie geleer. Ek wil regtig vanoggend van my kant af vir julle vra, die van julle wat nou al 'n paar jaar nou al is en nie was van die begin af weet hoe ek is, julle graad 8 skem nou nog nie so goed nie. So ek gaan dit vir julle ook sê en ek het dit nog nie gisteroggend gesien wat dink jy dis nodig nie. Maar ek wil dit wel vanoggend vir julle weer eens vra. Ek het nog van die begin af die kommitment met elkeen van julle gehad. En die meneer het gister gesê dat julle is nie kinders in my oë nie, julle is nie tieners in my oë nie, julle is volwassenes in my oë. En daarom haat ek dit om die bo te staan soos gister die hele tyd moet sê asseblief julle word nou stil, asseblief julle word nou stil. Ek wil dit nie doen nie. Ek respekteer julle as my gelykes, julle is volwassenes net soos ek. En dan gaan julle so hanteer. Is dit reg so? OK, maar dan vra ek, as jy nie belangstel in wat vanoggend gesê word nie, is dit jou goeie reg. Ek is nie hier om jou te probeer oortuig van wat jy moet glo nie. Dis nie waarvoor ek hier is nie. Al wat ek hier so is om te doen is om vir julle 'n paar dinge te wys, om jou gedagtes aan die gang te sit en jy maak jou eie besluit en keuses. Maar wat ek vir jou vra, as jy nie belangstel in wat hier gebeur nie, en as jy nie weet of jy 'n kind van die Here wil wees nie en of jy enigstens belangstel in hierdie goeders wat ons praat nie, asseblief moet net nie so maak en optree dat die persoon wat langs jou is nie kan hoor nie. Respekteer daai persoon asseblief. Kan ons so maak? Kan ons so maak? OK. Ek wil vra, ek het gister so lekker gesels, is daar enige iemand van julle wat regtig sukkel om Afrikaans te verstaan? Are there any of you that really struggle to understand Afrikaans? Any of you? Almal verstaan Afrikaans? OK, so sit nou in die middel, is dit ja of is dit nee? OK. I'm going to try as the morning goes just to speak in Afrikaans, but when there's something really important, I'm just going to say it in English as well. Is it fine with you guys? Okay, so that everybody can understand. The Bible text is on the screen will be in Afrikaans and English as well. Okay. And you will be surprised I even know a little bit of Sesotho, ne? Really? Doe my lang? Lagaye? Iteng. En die vir ons wat nou Afrikaans sprekend is, al wat ek gesê het, is goeiemôre, hoe gaan dit? Hulle gesê gaan goed, ek gesê gaan terug. En as die mense in Sesotho sê Jesus is lief vir ons, dan sê ons Jesu wagorata. Nee. OK, julle kom ons begin. Jeugweek 2013. Net so 'n paar reëlings, daar's 'n klomp van julle het gister al gedoen. Join ons asseblief op Facebook, daar's die groep se naam, Rebels with a Cause. Ek wil vra julle wat reeds lede is, asseblief invite julle vriende. Hoekom? Want dis daarop wat julle vir my kan vra, dis daarop wat julle vir my kan sê, hoe was vanoggend, waarvan julle gehou, waarvan julle nie gehou nie, en is op daardie groep wat julle gaan vir my moet praat oor die kompetisie. En ons het gister begin praat oor ons maak 'n verskil kompetisie, né? Nou het ek mooi vir julle uiteengesit. Wen 'n all expenses paid kaartjie vir 'n dag by Gold Reef City vir jou en 2 vriende. Om dit te doen volg die stappe. Stap 1, dink aan 'n projek waarmee jy en jou vriende of dalk die hele skool 'n verskil in die skool, dorp of iemand se lewe kan maak. Stap 2, laat weet ons van die projek op die Facebookgroep en vertel ons ook waarom jy hierdie projek gekies het, hoe jy dit wil doen en wie gaan almal deel wees ensovoorts. En dan stap 3, die jeugweek se afsluiting is Vrydag aand 26 Julie by Volkwil Noordgemeente se kerksaal, daar waar die wenners aangekondig word. Julle asseblief, ek is so moeg daarvoor, ek gaan dit nou reguit en eerlik vir julle sê, dat in 'n klein dorpie soos waarin ons bly, is dit hierdie kerk en daardie kerk en ons kerk en hulle kerk. Ons is een in Jesus Christus. Almal is welkom ten alle tye. So asseblief kom saam met ons en kom hou die afsluiting van die jeugweek. Dis nie 'n Volkwil Noord aksie nie. Almal van ons is welkom. Wat ons Vrydag aand gaan doen, ons gaan 'n groot, lekker langer lofprysing hou. En ons gaan luister na 'n paar getuienisse wat gelewer gaan word van mense wat vir julle kom vertel van wat het Jesus in hulle lewe gedoen. En dan gaan ons nog so ietsie spesiaals doen. So asseblief, ek wil nie jou wegvat van jou jeug af nie. Kom kuier net een keer by ons. Dis al wat ek vra as afsluiting van die jeugweek. Alraai. Maar dit is daai 3 stappe. Die sluitingsdatum vir die projekte wat julle vir ons moet laat weet, is donderdag, is oormôre 2 uur die middag.
2:00 die middag, as daar nog geen projek is, sluit ons. Tot dusver is daar nog geen projek uitgedink nie, so daai kaartjies gaan nou maar vir iemand anders te gaan. Alraai. Maar donderdag 25 Julie. En hier is die oomblik waarvoor die meisies baie opgewonde was en die seuns nie 'n klou het nie. Vrydag se gasspreker is Hytjie Berg. Daarso is Hytjie Berg. Hopelik van julle manne wat nou sy gesig sien sal nou 'n bietjie beter weet wie hy is. Daar's hom hoe hy gewoonweg lyk en daar's hy in die jaar toe hy Survivor South Africa gewys het. Die van julle wat so iets weet van Hytjie se lewe, Hytjie het ook heeltemal 'n ander pad gestap. Hierdie hele ding waarvan ons die hele week oor gesels en toe het Hytjie radikaal tot bekering gekom. En hy het sy hele lewe omgedraai en dis wat hy vir julle gaan kom vertel Vrydag. Right, kom ons begin. Jeugweek 2013, ons tema vir vanoggend. Gister het ons nou gesels oor wat dit beteken om 'n rebel te wees. Ons het gesels oor die klomp statistieke wat ek vir julle gewys het. En toe het ons begin gesels, julle onthou aan die einde het ons gesê om 'n rebel te wees is mos om anders te wees. Toe onthou julle ons het mos gesê as jy deel is van die statistiek, is jy nie so anders as wat jy gedink het jy is nie. Wat jammer is. Toe onthou julle ons het gesê die grootste rebel van alle tye was wie? Wie? Jesus. Dankie, daar's daarom van julle wat geluister het. Jesus. Maar toe het ons gesê waarom Jesus die grootste rebel was, is daar was nog net een soos Jesus en daar sal nooit weer iemand soos Jesus wees nie. En onthou julle toe ons so gejaag was vir tyd, het ek vir julle gesê, hoekom wil jy saam met die stroom en saam met al die ander beweeg as die Here jou een en spesiaal en uniek gemaak het en dat hy 'n spesifieke plan met jou lewe het. Onthou julle dit? En ek hoor julle bietjie gaan dink daaroor by die huis. En ek hoop jy by die huis gaan sit en vir die Here gevra, Here, dankie dat ek spesiaal is en help my om te weet wat is u plan met my lewe, sodat ek nie saam met die hele stroom beweeg nie. Nou vanoggend gaan ons verder gaan en ons gaan gesels oor hoe om 'n rebel vir Jesus te wees. Julle onthou gister toe ons gesê een van die redes waarom 'n ouer rebel raak, 'n ouer vir meisie rebel raak, is gewoonlik sê hulle, man, ek gee nie om nie. Ek worry nie wat mense dink nie. Ek het nie 'n doel in die lewe nie. Want dit werk anderste. As jy 'n kind van die Here is en jy word 'n rebel, word jy juis 'n rebel omdat jy 'n doel het. En wat moet jou doel wees? Om te lewe vir Jesus. Dis jou doel. Die oomblik as jy daai doel het en sê ek wil my beste vir Jesus gee. Ek wil 'n kind van Jesus wees. Ek wil so lewe dat ander mense in Jesus en my kan sien. Dan kan ek nie meer net saam met die stroom beweeg nie, want dan het ek 'n purpose. I've got a purpose in my life. I'm living for Jesus Christ. Ek lewe vir Jesus. En as dit my doel is en dis my enigste doel en belangrikste doel, dan gaan ek my beste gee dat ander mense dit kan sien. Dan word ek 'n rebel wat anders te lewe, sodat ander mense Jesus in my kan sien. Nou kan julle onthou gister toe ons gepraat oor die rookstatistieke, die drankstatistieke ensovoorts, né? Julle onthou dit? Ek het gedink ons gaan bietjie verder gaan daarmee. Ek gaan nie net vir julle kom statistiek gee nie, maar ons lees actually daarvoor in die Bybel. Dit wat ons dink ons moet lewe en daai saam met die stroom beweeg wat ons gister van gehoor het die Bybel vir ons net mooi die teenoorgestelde. En kom ons begin daarmee, want ons het 'n klomp om te lees. Om 'n rebel vir Jesus te wees, beteken as ons kyk na die drankstatistieke van gister, is om nie vol alkohol te wees nie, maar om vol van die Heilige Gees te wees. Ons lees dit in die Bybel, ek gaan daar vir julle lees. For you guys that are English, there's a text there on the bottom. Wees baie versigtig hoe julle lewe. Nie soos onverstandige mense nie, maar soos verstandiges. Met ander woorde wat hy hierso vir julle sê, ons is besig om te hoor wat die waarheid is, nê. As jy nou hoor wat die waarheid is, die Bybel sê, en hoekom ek vir julle gesê het byvoorbeeld, ek gaan nie jou probeer oortuig nie. Die Bybel sê ons as Christene moenie iemand anders te oortuig om 'n kind van die Here te wees nie. Ons moet net vir hulle getuig. So as ek vir julle die waarheid gee, moet julle maak daarmee wat julle wil. Dan is dit jou besluit. Maar die Bybel sê die besluit wat jy maak, asseblief moet net nie 'n stupid besluit neem nie. Wees verstandig, nie soos onverstandige mense nie. Al lees ons verder. Maak die beste van elke geleentheid. Want ons lewe in 'n goddelose tyd. Moet daarom nie onverstandig optree nie, maar probeer te wete kom wat die Here wil dat jy moet doen. Met ander woorde, gebruik jou geleentheid, hierdie geleentheid om uit te vind wat's die Here se wil vir jou lewe. Dan lees ons verder. Moet julle nie aan drank te buite gaan nie. Moenie deel van die statistiek word nie. As julle my nie glo nie, nê? Ek gaan nie vir jou vra wie om hande op te steek nie, maar as jy daar sit en jy sê jy's 'n kind van die Here en jy lees jou Bybel, daar staan dit in die Bybel. Moet julle nie aan drank te buite gaan nie.
Daar staan nie, moet julle nie aan drank te buite gaan nie, maar omdat ek genadig is, gaan ek julle 'n paar geleenthede gee om te doen. 1 keer 'n week is fyn, maar asseblief net nie meer as dit nie. Daar staan, moet nie aan drank te buite gaan nie. Hoekom nie? As ek ver oggend, en nou wil ek hê julle moet eerlik wees met my, as ek ver oggend hier by julle kom staan het, en julle gesê het, goeiemôre voggies, ek is Dominee Jaco, ek kom ver oggend by julle gesels oor die Here. Maar julle ruik die drank aan my. En ek kan amper nie regop staan soos wat ek hier loop nie. Gaan enige van julle vir my glo as ek met julle praat oor Jesus? Nee. Gaan enige van julle Jesus in my sien? No ways. Julle gaan dink ek's 'n joke. Nou waarom dan as ek sê ek is 'n kind van die Here? Nee? Maar die mense moet tog maar net verstaan ek is 'n kind van die Here wat net so af en toe 'n bietjie dronk ook wil wees. Dit werk nie so nie. As jy 'n kind van die Here is, moet jy bereid wees om opofferings te maak vir die Here. Ja, maar Dominee, ons gaan aan die einde ook daarvan weer gesels. Nou kan ons dink, maar Dominee verstaan nie, is daarom maar moeilik, jong. Genien. Ek weet ek moet opofferings maak, Dominee, die Dominee preek ook baie vir my daarvan, maar Dominee, dit is nie so maklik nie. Ek weet dit is nie so maklik nie. Maar weet jy wat? Die Here kan daai opoffering van jou vra. En as die Here belangrik genoeg is vir jou, dan sal jy dit doen. Hoekom? Kan ek gou vir julle sê hoekom? Want die Here het alles vir jou gegee. Toe Jesus daar aan die kruis gehang het, toe hulle hom met swepe geslaan het, toe hulle hom gespoeg het en beledig het, het hy nie gesê hierdie is te veel opoffering nie. Hy het gesê ek doen dit vir jou. En dan kom ons en al wat ons sê is moet jy nie aan drank te buite gaan nie, dis te veel gevra. Julle hoor wat ek vir julle sê. Wat sê die Bybel? As ons nie aan drank te buite moet gaan nie. Hoekom nie? Want daarmee gaan losbandigheid gepaard. Nee, laat julle deur die Gees vervul. En sing onder mekaar psalms, lofgesange en ander geestelike liedere. Sing met julle hele hart tot eer van die Here. Dank God die Vader altyd oor alles in die naam van ons Here Jesus Christus. Nou daardie woorde laat julle deur die Gees vervul om vir julle te laat verstaan wat dit beteken. Is as ons sê moenie drank misbruik nie, moenie vol alkohol wees nie, né? Dan sê ons in plaas van vol alkohol wees vol van die Heilige Gees. Julle weet as iemand soos baie drank gedrink en dan tree nie meer soos homself op nie, né? Jy kom sommer agter dis nie meer daai persoon nie, né? Weereens kom ons sê ek was nou vanoggend plat in die vloer dronkie by julle. So meeste van julle wat my geken het waarskynlik gesê het, weet jy, dis nie Dominee Jaco wat ons ken daai nie, dis 'n ander mens op 'n slegte manier. Maar wanneer ek vol word van die Heilige Gees, né, dan lewe ek so dat ander mense sê, weet jy wat, daai wat daar gebeur kan nie Jakob se eie wees nie. Daar's iets spesiaals wat in sy lewe aan die werk is op 'n goeie manier. Dis nie meer ek wat lewe nie, maar die Heilige Gees wat in my lewe. Ek is vol van die Heilige Gees. Full of the Holy Spirit, living by the power of the Holy Spirit. Paulus sê later in die Bybel, ek strek my uit daarna sodat dit nie meer ek is wat lewe nie, maar Jesus Christus wat in my lewe. Right. Nou sê ons, maar Dominee, hoe raak ek vol van die Heilige Gees? Hierdie beeld wat vir ons so slegte boodskap het, as ons dit reg gebruik, kan vir ons iets mooi leer ook. Want as ek op die slegte manier verskriklik dronk wil raak, moet ek ons net maar 'n paar drankies drink, is dit nie? Ek gaan meer as een moet drink. Net so as ek vol wil word van die Heilige Gees, kan ek nie 1 keer 'n week Bybel lees, of af en toe bid, of af en toe kerk toe gaan nie. Ek moet dit gereeld doen. En hoe meer ek dit doen, hoe voller word ek van die Heilige Gees. Hoe meer ek 'n pad saam met Jesus stap, hoe meer help hy my om meer te wees soos wat hy wil wees. Maar wat doen ons? Ons sê ek is 'n kind van Jesus, ek het ver oggend opgestaan, ek is al laat vir skool, ek het nog nie eens ontbyt geëet nie, né? Kom ek lees net so gou so 2 versies uit die Bybel uit. Daarom Bybel gelees. Né? En dan verwag ons moet vol word van Jesus. Dit werk nie so nie. Ons moet tyd spandeer saam met Jesus. En weer eens, as ons daar sit, dit wat jy hoor, maak daarmee wat jy wil. Dalk sê Dominee, daar's mos nou nie 'n manier wat ek die Bybel gaan lees by die huis nie. Ek meen, come on, is boring. Dis jou besluit. Al wat ek vir jou sê, dis nie vir my boring nie. En as ek die voorreg het om Bybel te lees, dan praat die Here met my op sulke wonderlike maniere. Persoonlike getuienis, of julle sê, julle is nie op julle eie nie. Na gister se jeugweek, my katekese klas, weet ek het Sondag met hulle daar gepraat. Maar daar's 'n nare ding wat gebeur elke keer wanneer mense jeugweek begin. Dan kom die duiwel en die duiwel sê vir Erika en vir Nadia en vir Clarence en vir juffrou Debbie en vir almal van ons, julle moet die worship lei en jy's nie goed genoeg om dit te doen nie. Jy gaan 'n joke maak van jouself. Dan praat ons hierso vanoggend
En soos gisteroggend, dan kom ek by die huis en ek gaan sit by my vrou en ek is moedeloos. Ek sê vir Engel, ek dink nie ek is die regte ou met jong mense te werk nie. Ek is nie goed genoeg daarvoor nie. Om vir julle 'n idee te gee, gisteraand 11:30, toe sê die Here vir my, gaan sit by jou lesenaar en ek wil hê jy moet Timoteus lees. En toe ek Timoteus begin lees, toe staan daar, moenie dat mense op jou neersien omdat jy jonk is nie, maar wees 'n voorbeeld deur jou lewe en jou optrede. Wat gebeur? Die Here gee my weer nuwe krag. En vanoggend staan ons weer hier. Ek voel nog steeds nie goed genoeg nie. Ek voel nog steeds ek het nie die woorde om vir julle te sê nie. Maar daarom weet ek, dis nie ek wat hier voor staan nie. Maar dis die Here wat deur my werk en met julle gesels. Julle hoor, spandeer tyd saam met die Here. Groei, raak vol van die Heilige Gees. Nie drankverslaafdes nie, geesverslaafdes. Julle hoor wat ek vir julle sê. OK, kom ons beweeg aan. Volgende ene. Die van julle wat weet, die van ons wat dalk nou, ek het byvoorbeeld nog nooit in my lewe, ek is eerlik, ek is nou een van die min mense, dink ek, wat nog nooit eens in my lewe 'n trekkie van 'n sigaret gevat het nie. So vir my wat glad nie rook nie, nê, is dit verskriklik moeilik en ek is eerlik oor en ek wil niemand laat sleg voel nie, om tussen 'n klomp rokers te sit en daardie reuk te ruik. Want onmiddellik skiet daar 'n kopseer in hierdie oog in en die van ons wat nie rook nie sal presies dieselfde sê. Daarom as jy by 'n restaurant instap, is die ding gewoonlik wat jy vra, asseblief so ver as moontlik van die rookvertrek af, want ek hou nie van die reuk nie, nê? Die Bybel sê om 'n rebel te wees, het ons nie die reuk van rook nie, maar die geur van mense wat Jesus liefhet. Het jy geweet die Bybel sê as jy 'n Christen is, kan mense jou ruik? Het jy dit geweet? Asseblief nie daar sit en dis nie wat die Bybel bedoel nie. Alright. Daar staan dit in 2 Korintiërs 2 vers 14 tot 15. Maar aan God die dank. Hy voer ons altyd saam in sy triomftog omdat ons een is met Christus. Deur ons versprei hy die kennis van Christus oral soos 'n aangename geur. Ons is wierook wat deur Christus vir God gebrand word, waarvan die geur die bereik wat gered word, sowel as die wat verlore gaan. Wat sê die Bybel? Die Bybel sê, jy weet baie keer as jy so stap en iemand stap verby jou en jy ruik hierdie ou is nou nie so vars nie, hy loop hier so wye draai om, nê? Die Bybel sê wanneer jy met mense in aanraking kom wat regtig lewe soos Jesus Christus. Het julle al ooit in flieks gekyk, nê? Dan stap 'n meisie verby 'n ou en hy kry die reuk en dan is dit sommer so. Nê? Ruik mos lekker en ek wil volg want dit ruik lekker. Net so sê die Bybel is dit met kinders van die Here. Kinders van die Here lewe so en tree so op teenoor ander mense dat dit vir ander mense lekker is om by hulle te wees. Ander mense as hulle met hulle te doen kry, wil hulle meer van hulle hê, want hulle wil ook hê wat hierdie kinders van Jesus het. En nou kan jy ding met Dominee, jy praat mos absoluut nonsens. Kom ek vertel vir julle 'n storie. Julle onthou gister het ek vir julle vertel reg oor die wêreld word 200 miljoen Christene elke dag van die lewe vervolg, reg oor die wêreld, nê? Nou baie van ons mense in ons gemeente het op al sendingreise gegaan, maar dis geheime reise. Met ander woorde, hulle gaan as toeriste, maar die lande waarheen hulle gaan, mag jy nie 'n Christen wees nie en jy mag nie die evangelie verkondig nie. As hulle jou vang dit doen, dan word jy se muur in 'n tronk gegooi, of jy nou van 'n ander land af kom of nie, en jy word waarskynlik doodgemaak. So hulle gaan op 'n tipe van 'n secret mission en dan versprei hulle die evangelie op maniere wat mense hulle nie raak sien nie. Die gelowiges wat in ander lande is, na wie toe ons gaan uitreik, sê baie keer as die mense verby hulle kom, dan ruik hulle is Christene. I kid you not. Dis die reine waarheid. Nee? Die ding is ons lewe net nie meer so lekker nie. En ons het al vergeet dat wat 'n voorbeeld is om 'n kind van Jesus te wees. Jy kan dit doen. Daai woorde kan waar wees van jou. Kyk wat staan daar. Now thanks be unto God which always causes us to triumph in Christ and maketh manifest the savor of his knowledge, die geur. Met ander woorde, as jy kennis van Jesus het, as jy hierdie woorde hoor wat ons vandag sê en jy gaan lewe so, dan kan jy ook een van daai mense wees wat as jy verby iemand stap en hulle leer ken jou, hulle sê, weet jy wat? Daar's iets anders aan daai persoon. Ek wil ook deel wees daarvan. Hoor julle al die verskil tussen die twee verskille? Nie vol alkohol, nie vol van die Heilige Gees, nie die reuk van rookie, maar die reuk van 'n kind van die Here wees. Volgende ene. Bybel sê om rebel vir Jesus te wees is om nie afhanklik van dwelms te wees nie, maar om afhanklik van God te wees. Daar staan dit dood eenvoudig, Matteus 5 vers 3.
As die Bybel self nog nie vir jou so belangrik is nie, gaan ek dit vir jou nog meer belangriker maak deur vir jou te sê, daai is Jesus se woorde self. Geseënd is die wat weet hoe afhanklik hulle van God is, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemel. In Engels staan daar, blessed are the poor in spirit. Nou sê ons maar Dominee, afhanklik, poor in spirit, hoekom dit by mekaar? Onthou, om arm in die gees te wees beteken, ek is amper soos 'n bedelaar, ek weet ek het niks. En alles wat ek het, moet ek vir die Here vra. Ek's afhanklik van die Here. Nou weer eens, 'n beeld wat ons kan verstaan. Dat ons weet mos nou al deur images wat ons sien en as ons dalk betrokke is daarbey, as ek afhanklik is van dwelms, nê, dan as ek my kon kry, dan kryf ek en ek moet net nog kry. Ek moet. En as ek vir 'n ruk lank nie kon dwelms in die hande kry nie, wat gebeur? Ek begin onttrekkingssimptome kry, nê? Ek begin agterkom, hierdie is nie meer lekker nie. Ek moet dadelik kry. Ek moet 'n fix kry want hierdie is nie lekker nie. So moet dit met my en jou wees as kinders van die Here, met ons tyd saam met die Here ook. As ek 'n dag deurgegaan het en my dag is so besig en ek kom agter ek het nog glad nie stil geword by die Here nie, want my liggaam amper so kry vir tyd saam met die Here. Ek moet so afhanklik wees van tyd saam met die Here dat ek nie 'n dag daardeur kan gaan sonder om ten minste een keer ordentlik met die Here te gesels nie. Ek moet so afhanklik wees van die Here dat my lyf fisies nie lekker voel as ek nie vandag by die Here kon gesels nie. Dis wat dit beteken om 'n rebel vir Jesus te wees. En weet jy wat, ek weet is moeilik, dis makliker buite die skool dalk om dit binne die skool ook te doen, maar daar's 'n geleentheid by julle ook en dalk is ek nou, kom ons sê, ek weet nie hoe om dit te sien, dalk bietjie oor-optimisties of wat ook al, maar julle het geleenthede om saam met jou vriende op skool byvoorbeeld, pausetyd, in plaas daarvan om ernstig gaan sit en iemand anders te beskinder byvoorbeeld, te gesels oor die Here. En dan mag ons dalk dink, maar Dominee, regtig, dit is nou nie lekker om Dominee, ek wil 'n Christen wees, maar die oomblik as ek in die skool 'n Christen is, dan spot hulle my en sê vir my, o, jy's mos nou heilig. So what? Ek weet dis nie lekker om te hoor nie, en ek en Erika gesels gister daaroor. Want aanvanklik toe wil ek vanoggend kom en vir julle sê, maar weet jy wat, om 'n Christen te wees beteken nie jy moet nou al jou jongfeeslewe opoffer nie, jy kan nog steeds dit doen, nog steeds dat doen. En toe sê sy vir my 'n ware ding en ek dink is nodig dat ons vandag sê ook, dalk is dit tyd vandag in 2013 hè, dat ons mekaar eerlik moet sê, om Christen te wees beteken om radikaal anders te wees. Om Christen te wees beteken ek lewe so dat ander mense kan sien ek is anderste. En sou wat as hulle my uithaal daaroor? Toe Jesus voor Pilatus gestaan het en Jesus gesê ek is die seun van God. En Pilatus het allerlei dinge van hom gesê en die mense rondom het hom gelag vir hom. Het Jesus nie 'n skewe woord teruggesê nie. Maar Jesus het ook nie gesê, "Oké, dis nou nie meer lekker nie. Kom ek gaan nou maar net vir 'n rukkie weer saam met hulle nie." Dis wat Jesus gedoen het nie. Dis tyd dat ek en jy, as ek en jy 'n kind van die Here is, dat ons so begin lewe dat die kinders rondom ons in die skool dit raak sien. En ek weet onmiddellik praat ek met die minderheid van ons, want die meeste van ons sit hier so en sê, "Dominee, ja, ek hoor jou, maar daar's nie 'n manier nie." Dis weer eens jou besluit. Maar ek praat met die een wat daar sit en jou hart word nou aangeraak en jy hoor hierdie woorde. Hoor dit. Jesus was nie skaam vir ons nie. Ons moet nie skaam wees vir hom nie. Net jou beste. Jy weet mos as ons 'n toets skryf en ons kry soos 85%, nê? Dan dink ons, "Woe, yes!" Nê? Vir baie van ons dink ek, "Dominee, okay, maar bring hom bietjie af, ek gaan nooit daar kom nie." Nê? Jesus soek nie 99,999% nie. Jesus soek 100% van my en jou. Kom ons beweeg verder. Van iemand wat naaste is met ander na iemand wat lief is vir ander. Daar sê Jesus weer in sy eie woorde, "Geseënd is die vredemakers, want hulle sal kinders van God genoem word. Blessed are the peacemakers, for they shall be called children of God." En dan die groot gebod lees ons daar Matteus 22 waar iemand probeer Jesus uitvra, sê, "Meneer, wat is die grootste gebod in die wet?" En Jesus antwoord hom, "Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand." Dit is die grootste en die eerste gebod. En die tweede gebod wat hiermee gelyk staan, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Nou hier kom ek by daai moeilike deel. Wat as iemand naaste is met my, is die eerste ding wat ons wil doen, ons stuur hom terug in sy glorie, né? Ek is altyd gereed om iets terug vir hom te sê. En nou wil ek gou hierso praat veral met ons manne wat hier langs aan my sit. En ek gaan net vir julle reguit sê om 'n kind van die Here te wees en om regtig guts te hê, is om as iemand iets sleg vir jou sê, just walk away. Glo my vandag? As julle my nie glo nie, sê jy, "Dis nie wat my pa my geleer het nie. My pa sê iemand met timmer kom harder terug."
Dan sê ek vir jou pa is verkeerd, want jou hemelse pa sê vir jou dis nie wat jy doen nie. As 'n gedeelte in die Bybel wat Jesus sê, as iemand jou op die wang slaan, ons ken daai gedeelte, nê? Wat moet jy dan doen? Wetter hom terug? Nee. Ons sê draai die ander wang. Wat ook as dominee, maar okay, dis mos nou nie lekker nie. Maar julle wat nou by my in die kategese klas was, sal onthou, ek het dit nou al vir julle verduidelik. Daar's 'n rede waarom Jesus dit sê. Want Jesus sê, moenie die reg in jou eie hande neem nie. Ek sal sorg. Ek sal sorg vir jou. Maar jy sien in die Bybelse tyd, het hulle met mekaar, meeste het hy met die regterhand geklap. Meeste mense was regs, en dan het hulle linkerhand vir ander dinge gebruik. So as jy iemand met die regterhand geklap het jy hom geklap met die voorhand, so teen die wang. Alright? As iemand my geklap het hy skande, hy het shame op my geplaas. Alright. Nou sê Jesus, as iemand jou slaan, draai die ander wang. Met ander woorde, as iemand my slaan, en ek draai die ander wang, kan hy my nog steeds met die plat aanslaan, of moet hy my 'n backhand nou gee? Backhand, né? In die Bybelse tyd, as iemand jou met die agterkant van die hand geslaan het, was dit shame on him. Julle hoor? As hy my met die plat aanslaan, shame on me. As ek die wang draai, moet hy my met die backhand slaan. As hy my slaan, is dit skande op sy naam. Jy hoor wat die Here vir my sê? Die Here sê nie ons as Christene moet nou maar net laat mense oor ons loop nie. Dis nie wat hy sê nie. Die Here sê volg deur jou voorbeeld, ek sal sorg vir die res. Jy hoor wat ek vir julle sê? Kom ons gaan verder. Ons moet aanbeweeg. Van iemand wat ons het gepraat oor seks byvoorbeeld, seksueel losbandig is na iemand wat jouself spaar vir die Here. Dan lees ons daar, hoor daai mooi gedeelte in 2 Korintiërs 11. Ek waak oor julle met 'n ywer wat van God kom, want julle is soos 'n jong meisie wat ek aan een man toegesê het as sy bruid en wat ek vlekkeloos na hom toe wil bring. Wie's die man? Die man is Christus. Nou wil ek daardie vir julle sê, hier is twee dinge wat ek oor wil praat. Hy's 'n praktiese betekenis en hier's 'n geestelike betekenis. Alraai. Praktiese betekenis wil ek praat met die meisies, maar met ons ouens ook, want as jy 'n Christen is, moet jy hierdie ding mooi verstaan. En toe hierdie liggie vir my oopgaan, toe kry hierdie gedeelte vir my hele nuwe betekenis. Want ons spreek altyd vir julle jong mense en vir onsself ook, jy moet asseblief altyd getrou wees en jy moenie fokus julle los daar, hulle sal alright wees daar by die deur. Ons preek altyd vir die mense en dan sê ons vir die mense en ek het ook altyd vir jong mense op kampe gesê, spaar jouself vir jou man of jou vrou eendag. Né? Nee? Maar toe ek hierdie gedeelte lees, toe tref ek by myself, jy spaar jou vir jou man of vrou eendag, maar jy spaar jou eintlik vir Jesus Christus. Hoekom sê ek so? Want daai man of vrou wat vir jou gegee gaan word, kom van die Here af. En as jy jouself spaar, dan sê jy, Here, ek wag totdat U besluit die regte persoon daar is vir my. Maar weet julle wat die Bybel sê, wie is die eintlike, kom ons sê byvoorbeeld na die Bybel praat van Jesus as die bruidegom, né? Nee? So vir wie wag ons eintlik? Vir Jesus. So deur te wag vir my man of vrou eendag, sê ek, Jesus, wanneer U besluit die regte persoon kom vir my, dan sal ek wag. Okay, nou maar dominee, wat as ek nou al het? Dood eenvoudig. Almal van ons maak soms foute. Die Bybel sê as ek vir die Here om verskoning vra en ek besluit ek gaan nie verder gaan daarmee nie, dan word ek vergewe. En dan kan ek 'n nuwe begin hê. Dis die fisiese betekenis. As julle my nie glo nie, julle, kom ons maak dit prakties dan nou ook. Jy kan dalk nou dink dit is onskuldig, jy kan dalk nou dink dit is lekker want jy's jonk en jy verlief. Hoor my woorde wat ek vandag vir jou sê, as jy my nie vandag glo nie, gaan jy my eendag glo. Eendag, glo my net hiermee. Maak 'n nota hier by jou brein vandag waar jy sit. Eendag, as jou man of vrou op jou pad kom, en die persoon vir wie jy regtig lief is, en wie jy regtig getroud gaan wees, gaan jy dink aan my woorde wat ek vandag vir jou sê, dan gaan jy spyt wees. Want nou is dit lekker, nou is dit vrolik. Maar eendag wanneer jy 'n persoon ontmoet vir wie jy regtig lief is, genuine omgee, gaan jy vir hom of haar in die oë moet kyk en vir hom moet sê, weet jy wat? Jy is ongelukkig nie my eerste met soveel dinge nie. En vandag is ek spyt daaroor. Jy praat daarom maklik? Nee, ek doen nie. Ek staan vandag as mens voor julle en ek sê vir julle daar's dinge waar ek ook spyt is. En ek sê vandag met alle vrymoedigheid. Ja, ek het in sekere opsigte ten minste daarom gewag vir my vrou wat daar sit, maar daar sit my vrou vandag. En ek is verskriklik lief vir haar, omdat ek vandag lief is vir haar, is ek spyt. Julle, ek beloof julle spyt met alles binne in my, oor dinge wat ek ook gedoen het, toe ek 'n jong mens was. Glo my net vandag. En voordat te laat is, hoor my. Maar die geestelike boodskap ook, is iemand wat jou spaar vir Jesus, beteken op 'n geestelike manier, beteken dit ook, ek lewe vir Jesus alleen.
Niemand is so belangrik soos Jesus nie, net Jesus. Right. Jong mense wat na Jesus toe kom en vir hom lewe, wat beteken dit om 'n rebel vir Jesus te wees? Die Bybel sê, hoe kan 'n jong mens sy lewe skoon hou deur om te hou aan u woord? En dan daar vermy die begeertes wat 'n jong mens in gevaar bring en strewe na opregtheid, geloof, liefde en vrede saam met almal wat 'n rein hart die Here aanroep. En dan ons teks van gister, wie beweer dat hy in hom bly, behoort self ook te lewe soos Jesus gelewe het. Om 'n rebel te wees beteken om te lewe soos wat Jesus gelewe het. Nou is daar van ons wat daar sit. En nou baie van ons dink, meeste van ons het gehoor, ander van ons sal dit doen, ek hoor alles wat jy sê, maar sê jy vir my hoekom? Hoekom? Kom ek wys vir jou gou self en hiermee sluit ons af en dan moet julle na julle klasse toe gaan. Kom ons kyk gou-gou alles wat ons nou vir mekaar gesê het oor hoekom jy 'n rebel vir Jesus moet wees en hoekom Jesus dit werk. I need to
maar ek het